Hallo, Papgooi 85 hier en vanoggend deel ek graag met julle twee metodes hoe om jou hoek te snoer. Die eerste metode wat ek vir julle gaan wys is 'n baie eenvoudige snoer van die hoek. Jy druk jou lyntjie aan die onderkant deur en dan draai jy hom 7 keer om jou hoek se skag. Die belangrikste is as jy dan jou lyntjie wil deurdruk, is dit jy moet hom aan die onderkant van die hoek deurdruk. En dan trek jy hom styf. Wat nou gebeur is, belangrikste is, die lijntje moet aan die bokant van jou hoek uitkom, so dat jou cirkel volledig deur is. Dit verseker dat jou hoekset net baie beter is op jou vis. Soos jy kan sien, sodra 'n vis gaan byt, dan trek hy dadelik styf. Waar as jy om van die bokant indruk, en dit is ook die enigste downfall van hierdie type knoop, alhoewel hy baie sterk is, kan hy ook lostrek. So as jy hom aan die bokant deurdruk en jy trek hom styf, sal jy sien die hoek hang dan nou oop. So as 'n vis byt, die hoekset is dan nie so goed en great nie. Die belangrikste van die snoer van die hoek is jy moet hom aan die einde weer aan die onderkant van die oogie deurdruk wat dan beter hoekset sal verseker. Die tweede een is 'n bietjie moeiliker en hy is 'n vaste snoer knoop bo op jou hoek. Jy dan glad nie nodig vir 'n oogie eers nie. Die eerste belangrike ding is, jy vat net jou lyntjie en jy maak vir jou 'n ronde sirkeltjie met jou lyn. Dan trek jy hom bietjie groter oop want jy gaan jou vingers gebruik om die hele tyd die lyn te twist om jou hoek. Vat dan jou hoek. Jy sit jou hoek dan weer neer binne-in, vat hom by sy oogie en dan soos ek sê, vat jou twee vingers, jy druk dit deur die loopie en dan bo oor die hoek. Dan draai jy jou vingers en jy doen die stap dan weer 7 keer wat jy hom om die skaglyn van die hoek draai. Na die 7de keer kan jy net met jou hand die knoop vashou op die lyn en jy trek jou lyn dan dat daai loopie styf word. Dan so draai jy jou hand en jy vat hierdie kantste lyntjie en jy trek hom weer. Nou kan jy sien daar is die knoop bo op die hoek vas. So jy het nie noodwendig die hoek lyntjie of die hoek oogie nodig nie en jou knoop is vas op die hoek. Jy maak nou 'n bietjie jou knoop vas, 'n bietjie nat. Jy druk hom deur jou oogie aan die onderkant soos die vorige snoer van die knoop en jy trek hom dan styf. En daarso is jou hoek gesnoer. Weer die belangrike een is aan die binnenkant, aan die onderkant van die oogie waardeur jy hom moet druk. En dan kan jy maar net jou oortollige lyn afknip. En dit is die twee metodes hoe om jou hoek te snoer. Baie dankie.